Nommer 4, wat is die vierde ding wat die Here haat? Is 'n hart vol ongeregtigheid. Sjoe, hier is 'n moeilike ding om te verklaar en te verduidelik. Spreuke 6 vers 18, wat die Here haat 7 dinge, wat is die volgende ene? Gedagtes wat met komplotte besig is. Nou die een wat saam met hom gaan is die uitvoering daarvan, voete wat net een pad ken en dis die pad van die kwaad. Mense wat komplotte maak en dit uitvoer, mense wat die hele tyd besig met onderduimse goeters. Spreuke 15 vers 26 sê die Here het 'n afskie in bose planne. 'N Kind van die Here mag nie besig wees met scams nie. 'N Kind van die Here mag nie besig wees om iemand te probeer om die bos lei, om geld uit hom uit te kry, of om hom te mislei, om ek weet nie eens wat om alles nou te sê hier rondom nie. Want dit reflekteer nie God se hart nie, dit reflekteer nie Jesus se hart nie. 'N Kind van die Here moet anders lyk. Ek en jy moet die gesindheid hê, ek sal liewer skade lei ter wille van my broer, as wat ek hom indoen, wat nog van hom indoen. So, ek moet seker maak dat ek is by die kruis van die Here Jesus en ek is nie besig met komplotte en besig om die pad van die kwaad te stap nie. En weet julle wat nê? Hulle praat mos van white collar crimes. White collar crimes. Dis uit die tipe goed waarby ryk mense betrokke raak. Nou, ek het nou al vir julle gesê, luister, in Suid-Afrika is omtrent almal van ons wat hier sit ryk. Jy dink net nie jy's ryk omdat jy jou vergelyk met die top 0.1%, maar almal van ons wat hier sit is waarskynlik van die welafferes in Suid-Afrika. En die tipe misdaad waarby ons al betrokke raak is om komplotte te maak, is om besig te wees om iemand uit te byt op een of ander manier. En die Here wil dit nie hê nie. So die vraag wat ek vir jou moet vra, die vraag wat jy my moet vra, die vraag wat ons mekaar moet vra is: hoe lyk die planne wat ek maak in my lewe? Wat is die planne waarmee ek my hart besig hou? Wat is die planne wat in my gedagtes opkom? Johannes 10 vers 10 sê die Here se hart en die Here se planne, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. Ek het gekom sodat jy die lewe kan hê en dit in oorvloed. So die vraag wat ek moet vra, die planne wat ek nou het, en dink gou aan die planne wat jy nou maak in jou lewe. Bring dit lewe of bring dit dood? Bring dit lewe vir my en my gesin en my mense om my, bring dit lewe vir my gemeente, bring dit lewe vir my gemeenskap, of is ek besig om op ander te trap om my eie agenda voor te sit? En hierdie is 'n vraag wat ons moet vra.